Dit is wonderlijk om so bij elkaar te wees en te weten dat die Heere ons seën. Vandaag is ook voor ons een speciale dag. Op twee manieren. Aan die ene kant vier ons jeugdag en aan die andere kant vier ons vadersdag. So deur die week toe het Olivia af my gesê, gewoonlik weet sy wat om voor op die verhoog te doen met die dienste om het mooi te maken voor die mensen, maar wat doen sy vir vadersdag en vir jeugdag saam? Dat ek van gesê, moet nie bekommerd wees nie, ons Baikerskerk ouwens sal sorg dat Vadersdag en Jeugdagse stage vir ons mooi lyk. So ek hoop julle geniet vandag saam met ons die mooi die lekkerte van Vaders. Want eindelijk hoort Vadersdag en Jeugdag by mekaar, want alle paas is maar eindelijk groot sienkies. Amen. En gewoonlik vir Vadersdag, dan kry jy mos 'n wonderlike das. Nou hierdie jaar is ek opgewonde, want ek het gehoor ek kry nie 'n das nie. So. Ja, dit is al lank al, ja, die stof sit so aan hom. Ek het vandag die voorreg dat my twee seuns saam met my preek, Jurgen, hy is nou derde jaar teologie, en Linden, hy maak nou klaar hierdie jaar met teologie. En hulle gaan saam met ons bietjie praat oor wat beteken, wat het die jeug nodig van die kerk, om ook in ons gemeenskap, gezond te kan wees en te kan lewe. Julle kan maar sit, manne. Die aankondigings, die volgende aankondigings kan julle na kyk. Ons wil sê, as jy 'n nuwe lidmaat is, baie welkom, kom na die tyd gerus vorentoe, ons wil jou graag wil ontmoet, en met jou wil praat. Dan die rampverligting, as daar enig iemand is wat nog enig iets wil bydra, asseblief doen. Ek het laas naweek die hartseer voorreg gehad om by 'n ouetjie te sit, wat vir 3 dae lank 4 geslaan het. Hy sê, die 3 dae wat hulle 4 geslat het, het hulle geslat by hierdie verskriklike groot huise. En heel pad is daar gebid, Heer asseblief, laat hierdie 4 net nie alles wegvreet nie. En die plek waar hulle geslaan het, het die 4 so 'n streep gestop voor al die groot huise. En met groot dankbaarheid het hulle daar die aand op hulle knie gegaan en vir die Here gesê, Here, dankie dat u hierdie wonderwerk gedoen het en die huise gered het. En hy is terug na sy kajak toe, kaja toe, en die aand terwyl hy lê in slaap, het die vloede hulle amper weggespoel. En die ironie dat hulle 3 dae lank 4 slaan en bid vir reën, sodat die huise gered kan word, en dan spoel hy en sy huisie weg die aand. So ons gemeenskap is deur 'n rowwe tyd, en daar is verskriklik baie nood nog. So as jy op 'n manier kan bydra, asseblief, ons vra dat jy sal doen. En dan die skoolvakansie, die kerkkantoorure is maandag tot vrydag net van 8:30 tot 1 uur toe. En dan baie goeie nuus, as jy kinders het of as jy wil trokke wees by kinderbediening in vakansie, die Holiday Club, dit is 'n ongelooflike wonderlike ervaring. Is 'n wonderlike ervaring om 'n leier te wees, is 'n wonderlike ervaring om te help met kos, met koekies, met allerhande lekker goed, want kindertjies se lewens word verander in hierdie tydperk. So as jy enigstens wil betrokke raak, asseblief, kontak ons, praat met Liesel, sy is die ene wat het ook dryf in ons gemeente. Kom ons word vir 'n oomblik stil. Here ons God, dankie dat ons vandag hier by mekaar kan wees en kan weet dat U 'n heilige en almagtige God is. Here, dat ons vandag die voorreg het om Jeugdag te vier, as ook Vadersdag. Here, ons behoefte is om nou by U ons Vader te kom sit. U hart te beleef vir ons. Here, en vir U te kom sê, ons is vir U lief. Here, in ons aanbidding nou vra ons ook, Here, dat U ons sal kom aanraak. Ons wil U loof en ons wil U prys. Amen. Kom ons stel onsself in op die Here.
sit ons in sy heiligheid, in sy genade. En dan groet hierdie God ons en hy sê vir ons, ek groet jou in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing, het jy gehoor? Wanneer God in die Bybel een metafoor kies om hom aan onszelf bekend te stel, dan sê hy, hy is God die Vader. As ons na die wet luister en ons verstaan dat die samenvatting van die wet is, jy met die Heere jou God lief hê, met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand, en die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy met jou medemens lief hê soos jouself, dan sê God die Vader wat vir ons kom sê, dit wat hy in sy gesin soek, is hierdie allesomvattende liefde. God is nie die God wat wag om jou te straf as jy verkeerd doen nie. God is die God wat smag daarna dat jy gelukkig sal wees. God is die God wat smag daarna dat jy alles sal word wie hy jou geskep het om te wees. God is die God wat jou geskaap het so dat jy hom kan beleef. Ons breek God se hart
Nie wanneer ik iets verkeerd doe nie, ek breek Godse hart, wanneer ik iets doe wat myself en ander seer maak. Want die Vader wil nie hê, ek en jy moet seer wees nie. Vir die paas, vir die maas, daar is niks in jou leven wat jy so seer maak, soos wanneer jou kind iets doen wat hulle self benadeel nie. Dit gaan nie daaroor dat ek sleg voel dat my kind my naam deur die modder trek, of dat my kind iets doen wat myne swak lig stel nie. Dit gaan daaroor dat my hart breek as my kind iets doen wat maak dat hulle gaan skade ly in hulle menswees. Dis sonde. Ek breek Godse hart wanneer ek iets doen wat gaan maak dat ek skade ly of mense rondom my skade ly. In so mate dat hy sy seun stuur om aan die kruis te sterf vir my en vir jou sondes. Sodat ons in ons verhouding met hom herstel kan word. En daarom is sonde nooit, Here, ek is jammer, ek het verkeerd gedoen. Dis moralisties. Sonde is, Here, ek is jammer, ek breek u hart, want ek weet hoe lief is u vir my. En as ek myself seer maak, as ek ander rondom my seer maak, dan besef ek hoe stikkend is die Vaderhart, want die soek net die beste vir my. En daarom as ons nou kans kry om vir 'n oomblik stil te word by die Here en te sê, Here, ek hoor die wet, om vir die Here te sê, Here, help my, dat ek ter wille van u, nie myself en ander seer maak nie, dat ek ter wille van u, so leef, dat u vreugde in my sal vind. Kom ons word vir 'n oomblik stil by die Here, en dan bely ons ons sondes. Ons bely ons sondes en ons sê vir die Here, Here, ek is jammer oor hierdie goed. Ek sukkel hiermee. En dan stap ek weg en voel ek nog skuldig daaroor. Toe Jogi klein was, hy was die enetjie gewees, nou ek het nie engeltjies nie, hoor nou mooi. Onthou hulle aard ook na my vrou. Toe hy klein was, dan sal ek met hom raas oor 'n ding. En dan sal hy sê, jammer, en dan sal hy sit en huil, en dan sê hy soos hoe het op baie iets wat, en jy kan sê, hoe sleg voel hy, dat jy om naderhand vat en vastdruk, dan breek my hart, want ek is nou lang al voorbij hierdie ding, maar hy is nog steeds bezig, hy kan nog steeds nie glo, hy het so teleergestel, en hy kan nog steeds nie glo, hy het hierdie fout gemaakt nie. En baie keer, wanneer ons na God toe kom, is dit wat ons doen, ons sê, Here, ek sukkel met hierdie sonde, hierdie goed wat ek gedoen het, weet ek is verkeerd. En dan sê die Here vir my, my geliefde kind Christus het vir jou in die kruis gesterf. Dan sê ek, ja Here, maar ek is so sleg, ek bly hierdie, dan sê die Here, my geliefde kind, Jesus Christus het vir jou in die kruis gesterf. Dan sê ek, ja Here, maar ek sukkel. Baie keer kom ons nie op die punt waar ons die vergifnis wat God vir ons gee vat nie. En omdat ons die vergifnis vat en vir onsself toe en nie, beleef ons nie dat ek weer goed genoeg is vir God nie. En dis baie keer wat ons kinders by ons beleef, dat hulle nie beleef dat hulle goed genoeg is vir jou nie, al het jy hulle al vergewe. En daarom as ons in die kerk, deur hierdie proses gaan van die wet oor skuldbelydenis, dan kom ons by vryspraak. Vryspraak is waar God vir ons kom sê, verstaan, hierdie sonde wat jy nou belyd is weg,
Christus het daarvoor aan die kruis betaal. Dis die oomblik wanneer God vir my en vir jou rade vraag soos het baan wat gesê, kleinkie lief is, jou teen die borst druk, en sê, jy is myne. Daarom ontvang die vryspraak van die Here. Die Here Jesus Christus het vir jou in die kruis gesterf, sodat al jou sondes skoongewas kan word, en laat jy in Christus Jesus geheilig staan voor God die Vader. En as God nou na jou kyk, dan loop God se Vader se hart oor, want jy is sy lievelingskind. God is sy genade vir ons, is so ongelooflik groot. Wat 'n wonderlike voorreg. Vir 'n oomblik, daar waar jy sit, maak jou oë toe, en as jou oë toe is, dan sien jy in jou gedagtes God wat op sy troon sit. En jy klim op sy skoot, en hy druk jou aan die bors, en hy sê vir jou, jy is my geliefde. Dankie, Heere God, dat ons by U veilig is. Dankie, dat ons U Vaders hart kan beleef. U vergifnis. Maar meer as U vergifnis. U vreugde. U liefde. U passie. Ons wil U loof en ons wil U prys. Amen. Ons het nou die wonderlike voorreg dat ons gaan saam lees uit Psalm 119. Kom maar vir ons aangaan na die tekst toe. En Linden gaan vir ons Psalm 119 lees. Goeiemôre gemeente. Ons lees van Psalm 119 van vers 9 tot 16. Hoe kan een jong mens sy lewe skoon hou? Deur hom te hou aan U woord. Ek wil aan U gehoorsaam wees met my hele hart. Laat my nie afwyk van U gebooie nie. Aan U beloftes hou ek vas. Dit weerhou my van sonde teen U. Aan U kom die lof toe. Here, leer my U voorskrifte. Al U bepalings wil ek een vir een opnoem. Om volgens U vervorderinge te lewe. Gee my meer vreugde as al die rykdom van die wêreld. U bevele bly my altyd by. Ek gee ag op die pad wat U aanwys. Ek verlustig my in U voorskrifte. U woord vergeet ek nie. So, wat 'n mooi teks. Hierdie teksgedeelte gaan daaroor dat hierdie jong mens kom sê, ek het 'n doel in die lewe. My lewe is meer as net om te bestaan. My lewe is om so te leef dat dit die moeite werd is elke oomblik. Daar moet rigting wees. Nou, ek wil vir julle hoor, hoeveel keer het julle al hierdie teks gehoor dat hy gepreek is? Toets, is ek aan, ja, sê. Môre julle. Toe ons hierdie teks bespreek het, toe kom ons tot die gevolgtrekking dat wanneer ons hierdie teks hoor, is dit meer 'n opdrag aan jong mense hoe hulle moet leef. Dis half hierdie, jy mag nie dit en dit doen nie. Dit is maar wat ek ken van hierdie teks. En dit gaan oor soveel meer. Hierdie gaan nie oor 'n moralistiese samenvatting om te sê wat is reg en verkeerd nie. Hierdie gaan daaroor om te sê, jy moet 'n lewe leef wat diep is, wat die moeite werd is, wat vol rykdom is. Nou, ons gaan nie die hele Psalm 119 lees nie, want hy het 149 verse. Dit is nogal 'n lang lees. Maar wanneer hy vir jong mense kom sê, kom leef met 'n verskil. Kom leef so dat jy besef, jy gaan nie eendag verantwoordelikheid vat nie, maar jou lewe begin nou om te leef en 'n verskil te maak. Dan soos ook by jeugdag. En jeugdag in ons land is eindelijk 'n dag wat ons nou sê, o, heerlik vakansiedag. Maar die seer agter jeugdag is nie heerlike vakansiedag nie. Die seer agter jeugdag gaan oor die onreg wat ook in ons land was en die seer wat in ons land was en 'n klomp jong mense wat doodgeskiet is
omdat hulle ook teen hierdie seer gerebelleer het. Nou, hierdie seer in ons jong mense is vandag nog een werkelijkheid. Ons het die afgelopen tijd by Maties gesien, die hele incident wat daar plaasgevind het, of incidente wat daar plaasgevind het, en die seer daarvan, oor jong mense wat soek na God, en die reaksie wat daar was van mense reg rondom. Nou, Linden was op een paneel gewees die week, waar hulle gepraat het oor, hoe hanteer jong mense hierdie type incidente, wat moet hulle doen? En toe ek hoor wat sê, was ek so die pag geslaan, so ek gevra het Linden vir ons net deel, wat het hy gesê oor hoe hy het sien? Ja, hierdie week het, of een week voor dit, het wel Jalem verwoord vir my gevra dat ons op een anti-racisme panel moet sit. En toe ons daar kom, toe het ek die mense se verskillende opinies gehoor, maar omdat ek theologie studeer, en ek werk baie in versoening in, het ons gepraat oor, want toe vra hulle, nou wat is die perfecte straf vir hierdie persoon? En ek sê toe, ek bly op Ellendale gevangenis, so ek het groot geword waar, dis een perceel waar die gevangenis moes nou op is, en dan kom jy al werk hulle nou en dan buiten ook. En dan gesels ek baie met die gevangenis, en hulle sê vir my, ja, hulle is jammer, en hulle gaan nooit weer terug tronk toe kom nie. 2 weke daarna, nadat hulle uit is, dan kom hulle weer terug. En toe gesels ons oor die feit dat sonder rehabilitasie gaan niks beter word nie. Om iemand uit universiteit uit te kan skors, gaan net meer kwaad doen, as wat en seer maak, as wat daar wel versoening gaan plaasvind. En ek vra toe dat ons moet dan gaan kyk om na beter straf miskien te gaan kyk, dat ons moet besef dat ons wil iemand of persone rehabiliteer as wat ons vir mense wil wegjaag van mekaar. Want as ons gaan kyk wat oom Paul ook nou gelees het, die wet, dat ons ons naaste liefheid moet soos ons naaste liefheid soos onsself. Ons moet werkelijk werk na eenheid toe. En dit was maar redelijk my antwoord. Die hele ding van genade is dat genade daar is wanneer het nie verdien word nie. Genade is daar eindelijk vir die wat veronderstel is om te stok geslaan te word. En in ons land om het te herstel, om iets te beleef van het klomp jong mense wat in hierdie proces nie skree en slaan en kwaad is nie, wat hulle 100% die reg het om te doen. Maar te sê, kom ons maak een verskil. Kom ons gaan doen saam met hierdie persoon iets, so dat ons mekaar kan leer ken, so dat ons kan iets van God in mekaar ontdek. Die ongelooflike om by mekaar uit te kom. En as ons praat oor jong mense in ons land, en ons sê, maar hoe gebeur dit dat jong mense hierdie psalm kan lees en sê, ek wil met een passie leef vir God, ek wil so leef dat die vreugde van God in my lewe werklikheid wees, ek wil so leef dat God se bevele in my menswees gegrond is, dan is die vraag as ons vandag na ons kerk kyk, ons gemeente, die NG Kerk, die kerk in die wêreld, waar is ons jong mense? En daarom wil ek vir julle vra, Jogie, hoeveel van jou maats kom nog kerk toe? Behalwe van die fakulteitsvriende, ons moet ingeskakel wees by gemeente, gaan redelijk min mense vanaf die ouers nie meer erg gesê het op, ok, jy moet nou kerk toe gaan, is sondag, jy moet of tienerdienst toe gaan, of wat ook al nie. Meeste van hulle kom nie meer kerk toe nie. En waar is hulle op sondag? Meeste van my vriende lê by die huis, hulle kyk YouTube, hulle sê, hulle kan kerk op die internet kry, en dit is hoe hulle gemakkelijk voel. So as hulle nie kerk toe kom nie, dan moet het wees omdat die kerk nie vir hulle aanspreek en die moeite werd maak om kerk toe te kom nie. So my uitdaging aan hulle twee vanoggend was gewees, wat het julle as jong mense nodig van die kerk, so dat jong mense hierdie psalm sal kan uitleef, dat vir hulle werklikheid wees, omdat hulle by die kerk kry? Dit was een bitter moeilike vraag, en is nou nog my moeilike vraag om te beantwoord. Ek dink die jong mense, ek is betrokke by Tienerkerkie by Helderberg, en ek dink die jong mense het regtige behoefte om gehoor te word, en om gemakkelijk te wees, om nie
en toe te kom vir uur op een Sondag en om te dink ons gaan hulle lewe verander, dit werk nie, hulle het so behoefte aan, kyk ons is hier so, dit is lekker saam met pelle, maar hier leer ons ook iets in die lekkerte. Hy sien net een mooi boodskap wat ons hoor oor een story wat nou met my is, ek wat ek hier preek het, ek loop ek die gevaar om te veel oor myself te praat en dan een tekst net by dit te heg. Dink die tieners het een behoefte om meer aan die bybelervaring te kry, om geestelik verryk te word, in plaas van net om hierdie great motiveringspraatjie te kry met een tekst wat ingegooi word. Ek kan maar min of meer dieselfde sê, want meeste van die jong mense waarmee ek by my ou hoërskool gaan Paradijn Perel, kom ek achter dat hulle soek een spasie waar hulle stem gehoor kan word. Een boodskap wat vir hulle die nodige tools kan gee, sodat hulle in die week saam met hulle dit kan vat en vir hulle makkeliker die bybeltekste kan verstaan en hoe die bybeltekst in hulle lewe in toespreek. So. Dit is interessant, wanneer ons hierdie sê, dan is die eerste reaksie in die mense kop, ja, die kerk moet meer doen. Die predikers moet meer doen. Kom ons breek het gauw af. Daar is 29 sondae een jaar wanneer daar jeugaksie is. Dit beteken dus die sondae wat nie, of uitgesluit die sondae wat vakantiesondae is, die sondae wat lang naweek sondae is, soos hierdie sondae, en van die sondae wat in die eksamen is. So kinders kom 29 keer een jaar vir 'n uur kerk toe. Van die 29 uur een jaar wat hulle kerk toe kom, wat beteken dit is net meer as een dag wat hulle by die kerk is die jaar. Van die 29 uur sê ons, kom ons sê in die 29 uur is die boodskapverkondiging 20 minute. Dan sê ons dis 29 uur van 20 minute wat een mens het om met jong mense te praat in 'n jaarse tyd. Dan beteken het nie wat die week met hulle gebeur het waar hulle kop was nie. En as ons verwagting is, jong mense se lewens gaan in 29 geleenthede een jaar in 20 minute se prediking, 20 minute se lofprysing en 20 minute se ander belewenis so verander dat wanneer hulle jong mense is, hulle sê ek deel word van die kerk, dan dink ek sit ons die bus mis. Wanneer ons as kerk so kerk moet wees dat jong mense hier thuis is, dan beteken dit, hulle spandeer die grootste gedeelte van hulle tyd in hulle huis. Hulle spandeer die meeste van hulle tyd in hulle vriende se huise. So as ons as kerk 'n verskil wil maak, dan lê die groot verskil wat moet gebeur hier. Nie hier nie. Die ongelooflike om te besef wanneer ons vandag die voorreg het om Vadersdag en Jeugdag by mekaar te hê, van hoe geloof gevorm word in die huis. Kinders glo omdat ek nie net hoor van hierdie Jesus se liefde nie, maar omdat ek Jesus se liefde beleef by ma en by pa, omdat ek sien my pa staan op sy knie en ek bid, omdat ek sien my ma en my pa is besig met die Bybel en hulle praat oor hierdie goeders en dis hulle goeders waarmee hulle struggle en wat hulle reël is. Dan maak dit 'n verskil in jong mense se lewens. Dan gebeur dit dat jong mense sê, wanneer ek die 29 keer by die kerk kom deur die jaar, dan maak het dat hierdie goeders aanpas by wat ek by die huis leer, beleef en sien. Anderste, is dit iets wat net oor my kop gaan. En daarom is die vraag, hoe rig ek en jy ons lewens by ons huise in, dat ek met 'n gefokusdheid lewe, dat my grootste disipelskap opdrag wat ek het, eers in my huis gebeur. En dan uitgaan buitentoe. Dat die belangrikste ding in my lewe is, dat my kinders die Here Jesus Christus moet ken. Maar as ek nie doelbewus daarop fokus nie, gaan dit nie gebeur nie.
As ons sê, dis vir ons belangrijk dat ons kinders eendag 'n suksesvolle lewe het, dan fokus ons daarop om te kyk na hulle akademie. Ons fokus daarop om te kyk na hulle sport, en miskien kan een van ons kinders toch eendag 'n ou stommertjie word wat 'n URC beker kan wen. En ons sit ongelooflik energie daaraan, maar die belangrikste ding in ons lewens, dat my kind die Here Jesus mag ontdek. Die veelheid tyd wat ons daarop fokus word min. En die uitdaging is, dit lê in ouerhuise, in die huise van grootouers, in die huise van extended families. Die afwesigheid van ouers in huise, en is vandag Vadersdag, die afwesigheid van vaders in huise, sy impak op jong mense se lewens is ongelooflik. En dan is dit afwesige vaders omdat hulle so besig is. En afwesige vaders omdat hulle nie deel is van die huis nie. Miskien Linden, wat is jou belewenis van jong mense wat groot word waar ouers nie 'n rol speel nie? Of ouers afwesig is? As ek nou terug moet kyk na hoe ek groot geword het, dan in onze gemeenskap is ons baie keer, ek het ook soos by my ouma groot geword. Ek het vir 6 jaar groot geword saam met my ouma. Ek het Woeste Acht Perel toegetrek. En my pa was hier teenwoordig in ons huisie. So my ma het weergetrou. En toe het ek nou 'n vaderlike figuur in die huis. Maar wat ek agtergekom het met meeste van my vriende is, hulle soek liefde in ander plekke. En meestal is het in ons gemeenskap self, dat hulle liefde soek op verkeerde plekke. Want hier kom 'n ouwe figuur, sê hy is baie lief vir jou, maar jy moet sekere dinge vir hom doen. En het ek baie van my vriende ook verloor as gevolg van hulle wat in die verkeerde richting ingegaan het, want hulle het geglo dit is liefde, want dit is iets wat hulle nie teenwoordigheid van 'n pa figuur in hulle huis gehad nie, maar hier is die man wat na hulle omsien, en dan die moment wanneer die pop op die venster reik, is hy ook maar net weg. So ek sê, ek het baie huise, in baie huise gesien, dat sonne pa figuur of sonne, ja, is het ook maar baie gebroken. Ja, ek dink, het is belangrik om te onthou dat die wat nie pas hier is nie, julle hoef nie te gaan nie, ons praat met julle ook. Orals, skole, onderwijsers, allemaal, ons het dus so groot verantwoordelikheid om die rolmodelle te wees. Soos Linde nou gesê het, loop elke jong mensie gevaar om aan enig iets blootgesteld te word. En as hulle die blootstelling kry en sê, jes maar, hierdie groep, ja, hulle is nie 'n goeie invloed op my volgens my ouers nie, maar hulle doen soveel meer as wat my ouers vir my doen, hulle beteken soveel meer vir my. As ek in die moeilikheid is, kan ek hulle bel, hulle kom na my toe. As ek enig iets kort, kan ek hulle bel, hulle help my. Dan kan mens die kop skuif maak en verstaan dat hierdie kind wel gaan sê, right, maar dit is sy rolmodel en dit is wie hy volg. En dit is, ja, die risiko wat ons dan loop is om te sê dat hy kind kom nie weer kerk toe nie, want sy kerk is iemand anders. Kerk is prakties, ons is kerk, en as sy kerk nie die regte een is volgens ons nie, dan kan ons maar net sowel nou hier doodgaan. Ek dink, daar is 'n paar goeders in hierdie proses wat my regtig waar getref het as ek praat met jong mense, as ek praat met jong volwassenes, en ek vra vir hulle oor, wat is jou behoefte aan kerk wees? Waar wil jy inskakel? Dan is daai die eerste ding wat uitkom, 'n gemeenskap van gelowiges waar ek liefgehê word. Linden vertel my op 'n stadium, hy sê, as hulle by sy ouma se huis gespeel het, en sy maats is daar, en sy maats maak droog, het sy maats ook pakslag gekry by sy ouma, want die gemeenskap kyk na al die kinders. Ons as kerk, wanneer ons 'n babietjie doop hiervoor, dan sê ons vir die gemeente, steek net julle hande op en beloof saam dat julle verantwoordelikheid wat vir hierdie kind, want geen ouers kan ooit op hulle eie die verantwoordelikheid vat nie, dis altyd 'n gemeenskap wat verantwoordelik is, en daarom is dinge soos kinderkerk, tienerkerk, daar waar jy as volwassene 'n verskil kan gemaak, of jy kind het en of jy nie 'n kind het in die gemeente nie,
om als leier op te dagen te sê, hier is ek. Ek wil iewers in 'n kind se lewe inbou, ek wil my tyd doelbewus gee, want hierdie kinders is so kardinaal belangrik, dat hulle van kleins af God se liefde sien. Want hulle sien jou by die kerk en dan sien hulle jou by die sport, by die skool en hulle sien jou by die plekke, by die skool, by die kultuur en hulle kyk na jou optrede en hulle sê, dis hoe Christus lyk. Dis wie Christus is. En daarom in die eerste plek soek ons jong mense volwassenes in wie se lewe ek kan sien dat God 'n werklikheid is. Hy sê hierdie in hierdie psalm, leer my u bevele uitvoer, leer my om te vertel van die magtige dade. Een stukje aan en sê, Here geef my u wysheid. Wysheid is nie kennis nie, dit is wat ek leer by mense wat al deur leef is. Een jong mens wat Psalm 119 kan bid, is een jong mens wat deel was van een geloofsgemeenskap waar God de werkelijkheid is. As hierdie ons droom is vir ons jong mense, dan beteken het, ons as geloofsgemeenskap moet vir hulle een plek wees waar hulle hierdie droom kan uitleef. Ek vraag vir die jong mense, wat maak het vir jou moeilik om kerk toe te kom? Want in die eerste plek wat ons nou in ons kop het, kerk is nie, nee, die eredienst nie, kerk is meer, dit is die ouwe reise, dis die gemeenskap waar ons hierdie kinders doelbewus toevou. Dis daar waar ek sê, ek gaan doelbewus met my kinders hierdie pad stap, dat hulle die Here gaan ken. Misschien net hierdie een ding nog voor ek aanbeweeg. In ons gesin is verjaarsdag iets wat nice is. Ek is nie verskriklik groot op verjaarsdag nie, en ongelukkig denk ek, het ek my seuns ook so groot gemaakt, dat hulle nie verskriklik groot is op verjaarsdag nie. Die drie dae jaar wat vir my, my uitstaande dae is, is die drie dae waar hulle al drie in hulle lewe gaan sit en gesê het, ek wil die Here Jesus aanneem. Dis die drie dae wat ek vier elke jaar. Ek het aangeteken in my dagboek en elke jaar wanneer het daai dag is in hulle lewe, dan sê ek vir hulle, joh, dis my die grootste dag wat daar is. Het is my wonderlik wees as hulle eendag sukses van hulle lewe maak. Het is my wonderlik wees as hulle eendag bo uitkom en wat hulle doen. Maar wat ek soek vir hulle is dat hulle God sal ken elke oomblik van hulle lewe tot die dag wat hulle kop neerlê. En hulle oë opmaak by God. Die tweede ding wat ek toe by die jong mense gehoor het is ons praat dan sê hulle kerk is vir ons vreemd. Ons voel nie dat ons hoort nie en dan sit nou nie in die gemeenskap nie, dit is nou ook by ons eredienste. En as ek vraag, hoekom nie, dan is die antwoord, want dit lyk nie soos ons vriendekring nie. Jurgen, hoe lyk jou vriendekring? Dis, lyk baie, baie interessant, dit is so 'n mengsel van party loe, dan 'n engelklap, dan 'n rugby klap, so ek dink is maar ietsie van alles, wat jy kan kry. Baie bevoorreg, baie lief vir almal, maar ek dink is jou ideale soos ons kerk vriendengroep sien nie. Dis nie soos ons kerk vriendengroep sien nie. En sê gou vir my, is almal Afrikaans? Ja, almal is Afrikaans. Is almal Afrikaans? Sjo. En is sukkel met die Engels. Is sukkel met die Engels. En is almal wit? Almal is wit, behalwe Linden. Linden by jou? ek het maar is Linden nie wit nie? Ek het maar interessante vriendekring, soos Jogi ook nou gesê het. Cricketmanne, golf, dan het ek my span by die huis, en ja, soos ek kan sê, alles baie divers. Alles baie divers. Ja. Een van die goed wat die jong ouens van sê is, daar waar hulle functioneer hulle in Suid-Afrika waar hulle met allemaal te doen kry. As hulle kerk toe kom, kan hulle noodwendig hulle vriende saambring nie, want hulle vriende gaan ongemaklik wees by die kerk. Hulle vriende gaan voel hulle is uit, want hulle gaan nie die regte klere drag aan hê nie. Hulle gaan nie noodwendig die regte taal praat nie, hulle gaan nie noodwendig die regte kleer wees nie. Daarom stap 'n klomp van ons jong mense wat regtig lief is vir die Here weg vanaf die NG Kerk na ander gemeentes toe, ander kerke toe, omdat daar groter diversiteit is. Op een manier sal ons moet sê, as ons kyk na ons kinders, en ons kyk na ons kinderse vriende, en ons kyk na die wêreld waarin hulle leef, om te sê, as die Here sê, hy stuur ons om kerk te wees in hierdie wêreld, daar gaan die NG Kerk een van twee paaie loop.
Ons gaan of die pad loop wat ons daar aanhou dat ons op een manier volkskerk is. En ons gaan een ou menskerk word. En ons gaan sterf binnen die volgende aantal jaren. Of ons gaan een pad stap waar ons sê, ons kyk na wat ons kinders is. En ons sien wat in ons kinders se levens aangaan. En ons word op een manier so dat ons kinders Psalm 119 hier kan kom beleef saam met hulle vriende. Dat hulle hulle vriende kan saambring en sê, sjoe, hier is een plek van veiligheid, hier is een plek van hoop. Hier is een plek waar jy jouself mag wees. Jy weet, as Jürgen volgend hier sit met sy kortbroek, dan denk ek, jette, jy weet, ek was in my leven rebel, ek was een van die eerste predikante wat gepreek het met die denim. En dan volgend, dan denk ek, my magtig, my kind, het ons nie iewers vir jou daarom een lang broek gekoop nie. Maar die feit dat hy hier sit, verkies ek dat hy doen met sy kortbroek, eerder as wat hy te ongemakkelijk is om hier te wees. Die vraag is, wat is die goed wat in ons koppe vir ons so belangrijk is, dat het ononderhandelbaar is? Is dit die taal waarin ons liedjie sing? Is dit die manier hoe ons aantrek? Die manier hoe ons lyk? Of is dat die Here Jesus Christus een volgende generatie vat en vir een volgende generatie hoop gee? Ons vier jeugdag, want een klompie jare terug het een klomp jong mense gerebeleer teen een systeem, en dat was baie pijn geweest. Ons vier jeugdag en ons besef, die klomp jong mense wat ons wil hê, die systeem moet verander vir die toekomst. Gaan of weer rebelleer op een manier van stikkend en seer, of hulle gaan hier wees om een verskil te maak. Mense in te nooi in die genade waar mense veroordeel moet word. Mense toe te vou met liefde waar mense geslaan moet word. Die hoop vir ons land lê in my en jou as volwassene. Dis 'n manier hoe ons kerk 'n plek maak waar ons jong mense Psalm 119 kan kom leef. Waar het vir hulle moontlik is om God te glo. Psalm 119 vers 9 sê: "Hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou? Deur om te hou aan die woord." Ons lees die Nuwe Testament, hoe kan iemand van u hoor, as daar nie iemand is wat gaan verkondig nie? Hoe gaan die jong mense hoor, as hulle nie welkom is in die kerk nie? Ons sê, ons is gasvry, allemaal is welkom, kom in. Dit is nie gasvryheid nie. Dit is, as jy soos ek is, is jy welkom. Gasvryheid is om te sê, wat moet ek doen, sodat jy welkom voel? Hy sê, aan die beloftes hou ek vast, dit weerhou my van sondes teen u. Hoe kan ons volgende generasie jong mense aan die beloftes van God vashou? Wanneer ek en jy nie hierdie beloftes aan hulle oordra nie. Wanneer ons nie van kleins af hulle bevestig dat God vir hulle beloof dat hy vir hulle lief is nie. Hierdie beloftes is beloftes wat hulle leer op die skoot van 'n ma en 'n pa. Hierdie beloftes is die beloftes wat hulle leer wanneer jy doelbewus met jou kind hierdie pad stap. Aan u kom die lof toe, Here, laat my u voorskrifte, al die bepalings, wil ek een vir een opnoem. Om volgens u verordeninge te lewe, gee my meer vreugde as al die rykdom van die wêreld. Ons jong mense wat so uitverkoop is daarop dat hulle alles gaan bereik, dat hulle alles moet hê en dat hulle so ingestel is daarop dat hulle geregtig is op alles. Raak baie keer so frustreerd, want jy kry hierdie idee, man, die wêreld skuld hulle dit. Want hulle smag na hierdie vreugde van die rykdom van die wêreld. Hy sê, om u verordeninge te ken, gee my meer vreugde as al die rykdom van die wêreld. Maar dit moet ek beleef, ek moet iewers 'n gemeenskap sien, waar hierdie werklikheid is. Anders te glo ek vir YouTube. As ek nie hier gemeenskap beleef waar hierdie vreugde so werklikheid is nie, dan gaan ek nie die pad stap nie. Ek verlustig my in die voorskrifte. U woord vergeet ek nie. En wanneer hy hom verlustig in die voorskrifte, is dit nie omdat hy hom altyd hoor hoe verkeerd is hy nie. Dan is dit omdat hy die roeping van God in sy lewe verstaan. En daarom, Vadersdag, Jeugdag, is ons oproep weer om te sê,
om die vaders te wees, om die ouers te wees, om die moeders te wees, wat God ons roep om te wees, is ons eerste taak om voor ons kinders doelbewus so Godse liefde vir hulle te kom gee, te kom voer, een plek te skep, dat dit hulle passie sal wees. Volgend is jy hier geroepene, of jy een kind het, en of jy nie een kind het nie, of jy een kleinkind het, of een achterkleinkind het, jy is geroepene. Op jeugdag is ek en jy die ene wat God gebruik in ons gemeenskapse kinders. Is jy die ene wat gaan veroorsaak, dat daar iewers 'n kind is, wat gaan sê, ek glo daar's 'n God. Want jy gee van jou kostbare tyd, jy gee van jou kostbare menswees, nie net oor die kindse akademie, se sport, se kultuur nie, maar vooral oor die kindse geloofslewe. En daarom gaan ek nou vir Jukie vra, dat hy vir die ouers sal bid, en as hy vir die ouers bid, en vir die ouma sal bid, en vir die gemeenskap sal bid, dat hy ook spesifiek vir die pa sal bid, dat pa's in die huise sal opstaan, en die verantwoordelikheid sal doen, om op so 'n manier te lewe, dat hulle kinders God sal sien. Kom, ons sluit ons oë, en dan kan Jukie vir ons bid. Vader, dankie vir die voorreg om jou kind te kan wees. Dankie vir nog 'n Sondag waar ons as een groot familie kan saamkom. Vader, ek dra spesiaal vandag elke ouer, elke ouma, oupa, elke rolmodel al buite op aan U Vader. Ek vra dat U vir ons regtig bewus sal maak van die verantwoordelikheid wat ons het teenoor ons jong mense en die jeug, Vader. Dat ons nie net vir hulle op die regte pad moet lei of moet sê ons moet kerk toe gaan nie, maar dat ons regtig die kerk vir hulle sal wees, Vader. Vader, ons is vandag ook bewus van dat al mense is wat hulle vader miskien verloor het op Vadersdag, Vader. Maar ons weet, ongeag van ons aardse ouers, het ons altyd vir U. Dankie dat ons op U kan val, dankie dat ons altyd vir U kan vra vir hulp, en dankie dat U ons seën. Vader, ek vra dat U die res van U gemeente voor my sal seën. Hou hulle veilig in die vakansie wat nou kom, Vader, waar ook al hulle gaan, en dankie net vir alles liefheer. In Jesus naam. Amen. En dan gaan ek vir Linden vra om vir ons jeug te bid. Vir ons jong mense in die kerk, dat hulle sal thuis kom, dat hulle God sal beleef, maar ook vir ons jong mense wat nog nie die Here ken nie. Kom, ons dra ons jong mense ook op. Groot en almagtige God en hemelse Vader, ons dank U Heer vir U teenwoordigheid in ons midde. Liewe Heer, vandag draai ons al die jong mense op na U toe, liewe Heer. Liewe Heer, soos U in 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 21 sê, die oud is verby, die nuut het gekom, en dat U hoop vir 'n toekoms waar ons almal versoen en een kan wees in U liggaam. Want dit is die rede hoekom U vir Jesus af aarde toe gestuur het. Liewe Heer, ons kom bid vir ons jeug, wat deur donker tye gaan, liewe Heer. Die weer daar waar nog steeds dinge is wat vir ons weer hou om te kan versoen. Ons kom vra dat in U naam, dat U net vir hulle sal aanraak, liewe Heer, sodat ons werklik in die reënboognasie sal verander, waarvan een en elk van ons so baie gesels. Liewe Heer, ek kom vra ook vir daar waar gebrokenis is, liewe Heer, dat U werklik vir hulle die perfekte rolmodel sal wees, sodat hulle nie sal opkyk na dit wat hulle gemeenskap sê, net 'n gemeenskap sê wat net wil miskien negativiteit in hulle koppe in wil praat nie, maar 'n gemeenskap sal wees waar daar goedheid sal plaasvind, waar U teenwoordig is, liewe Heer. Liewe Heer, ek kom vra dat U die perfekte vader sal wees vir een en elkeen, waar ons comfort in kan vind, liewe Heer. Liewe Heer, waar ons gemaklik mee kan voel, waar 'n spasie geskep kan wees, sodat ons stemme as jeug ook gehoor kan word. Liewe Heer, ek kom gebid ook vir die gemeenskap, liewe Heer, dat U vir hulle so sal aanraak, dat hulle sal weet dat hulle die perfekte voorbeeld is wat U op die aarde gesit het, sodat die jong mense na hulle kan opkyk. Ons kom vra, liewe Heer, dat ons jeug sal opstaan, ons jeug, ons stemme sal laat hoor, liewe Heer, sodat
die selfmoordsyfer ook minder kan raak, liewe. Liewe, daar is regtig donker dinge hier buite. Ek kom vra werklik dat u vir een en elkeen sal kom genees. Ek kom vra nie net vir ons jeug nie, maar vir die mense op die straat en die tronke en in die hospitale. Swaar nie omdat ons het verdien nie, maar in enkel in u naam son wil. Amen. Amen. Ons het geleerdheid om die Here te loof met ons dankoffer, om vir hom te sê dat alles wat ons is, aan hom behoort. Grote God, aan u die eer. Te doen. Ek wil symbolies hulle twee hande daar hou, want
As ons as kerk sê Vadersdag, Jeugdag, dan is ons taak om ons jong mense te help, om God so te kan beleef, soos Psalm 119 sê, so dat hulle tot seën kan wees vir die wêreld. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees by jou wees. Mag jy op so 'n manier leef, dat die vreugde van God in jou werklikheid is. Dat ons jong mense, Psalm 119 mense kan wees. Amen.